Goedemorgen, uw doksaan vrienden. Welkom bij ons online dienst. Ons is opgewonden. Want al is die kerk toe, wil ek vir jou sê, die hemel is oop. Al is die nood groot, weet jy, die Here se genade troon, sy deur is oop en ek en jy kan met hom praat. Die dood is dalk om ons, maar weet jy, die lewe is in Jesus Christus te vinden. En as jy siek is, kan jy weet dat hy bly die groot geneesheer. Ons is ook opgewonde omdat ons nieuwe terrein heel moontlik, as jy na hierdie video kyk, geregistreer het en New Doxa is die trotse eienaars van die plek waar ons ook glo ons eersdaags ons nieuwe kerkterrein gaan bou. So kom ons bly bidden daarvoor. Ek wil dan vir jou dankie sê namens ons as span en ek glo ook namens die Here dankie sê vir jou getroue finansiële ondersteuning, ook in hierdie moeilike tye. Ons is opgewonde oor dit wat die Here besig is om te doen. Ons gaan saam bid en ek wil graag vir jou vra, ons gaan nou bid vir ons sendelinge, maar dat ek en jy deurend tyd in gebed sal wees ook vir hulle, ook in hierdie moeilike uitdagende tye, dat die Here by hulle sal stilstaan. Jy weet, ons is 'n lewenslyn. So ons gaan vir hulle bid en dan ook vir baie van ons mense wat siek is. Kom ons bid saam. Here, dankie, dankie dat ons vanoggend na u toe kan kom en u kan eer vir die goedheid, die getrouheid. Ons het so baie, Here, waarvoor ons u kan dankie sê. Maar Heer, dan wil ons ook in hierdie oggend kom en ons wil in besonder dink aan ons sendelinge. Dankie dat ons weet u is getrou, dat u hulle sal deurdra. Ons bly bidend vir hulle en ook die groot werk wat hulle onder die onbereiktes doen. Ons eer u daarvoor. Ag Heer, en dan wil ons bid vir ons gemeente. Baie van ons mense is siek en sukkel ook met COVID. Ag nie net ons mense nie, maar oral om ons vriende en kennisse. En ons bid dat u hand van genade en die hand van genesing sal uitstrek, ook na ons land en na die wêreld. Ons dankie dat ons u daarvoor kan vertrou. Seën elkeen vandag. Moet ontmoet met elkeen. Bid ons in Jesus naam. Amen. Ons gaan nou die Here heerlik saam aanbid. Wees deel, kry almal om die skerm. Kom ons aanbid God en kom ons hoor wat hy vir ons wil sê. En die wat wacht op die redding van die Here, vind al rust in die skadu van die Heilige God. In die Almagtige, en ek sal sê, die Heere is my vesting, en ek sal sê, die Heere is my toevlug en kracht. My God, wie ek vertrou, is my God, ek vertrou die groote naam, die wat gloe, sal die nooit ooit beskaam. My God in wie ek gloe, op wie sal ek vertrou? In donker tye, as geloof en hoop getoets word, en alles wat bekend is in een oomblik verdwijn. Bly getrou, en ek sal sê, die Heere is my vesting, en ek sal sê, die Heere is my toevlug en kracht. My God, wie ek vertrou, is my God, die wat gloe, sal die nooit ooit beskaam. My God in wie ek gloe, op wie sal ek vertrou? Halleluja, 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 halleluja. My God in wie ek gloe, op wie sal ek vertrou? Halleluja.
ek glo, op wie sal ek vertrou? Halleluja, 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 halleluja. My God, in wie ek glo, op wie sal ek vertrou? My God, en ek vertrouw in grote naam, die wat gloe, zal ik nooit ooit beskaam. My God, in wie ek gloe, op wie zal ek vertrouw. Is my God, en ek vertrouw in grote naam, die wat gloe, zal ik nooit ooit beskaam. Zal ek vertrouw. My God, in wie ek glo, op wie zal ek You own it all.
You stand alone in splendor. You reign in majesty. Your hands formed all creation. Your hands are holding me. You are my hope forever. You are my sovereign king. You are my friend and savior. Doksaar is my voorreg om saam met jou te kuier hier rondom die woord. Baie dankie dat jy tyd uitvat en saam met ons hierdie diens kyk. Nou ek neem aan almal van ons is bewus dat ons is vir die volgende ten minste 2 weke toe. Mag jy altyd binnen bly en saam met my die Here dien en ook vir ons regeringsleiers bid dat hulle sal doen wat reg is in die oë van die Here en nie net sal doen wat reg is in hulle eie oë nie. Dat hulle sal gelei word deur die gees van die Here en werklik regop sal sit en weet dat hulle sy dienskneg eerste. Maar dankie dat jy ingeskakel het en ek besef ook dat dat ons is in hierdie tyd in ons gemeenskap het ons baie mense in ons gemeenskap en in die grotere Witbank Imalahleni, mense wat siek is, mense wat mense verloor het. En ek wil vir jou sê van my kant af, Mioni se kant af en die res van ons span, ons bid vir elkeen van julle, julle name en gesinne is in ons harte, ons dink aan die seer en die pyn wat in ons gemeenskap en in ons land besig is om te tref. Ek besef in die pyn en die seer wat om ons aangaan, dat ons het net die almal die genade van die Here nodig en ek bid dat die genade van die Here oor elkeen van julle sal spoel, julle sal toemaak en julle sal vashou. Ek dink ook aan die wat in die laaste 16 maande hulle werk verloor het, inkomste wat op 'n slegte plek sit, op 'n seer plek sit. Mag die Here vir jou genade gee, mag die Here vir jou 'n pad maak en mag die Here by jou wees. So ek wil voor ons gaan wegspring met ons boodskap, dat ons net tot ons uit saam bid en ons fokus op die Here sit. Here, dankie dat ons kan bid vir ons vriende, ons familie, ons gemeenskap. Die seer en die pyn en die lyding wat om ons aangaan. Ek bid vir u genade, o God. U het beloof, my genade is vir jou genoeg. En ek bid dat elkeen van ons dit sal ervaar. In Jesus naam. Amen. En amen. Kerk is my voorreg. Ons is besig met ons reeks Gerad. Nou, ons het so 'n paar weke terug begin met ons reeks Gerad. Om gerad te wees vir in jou gees. Gerad te wees in jou gesin en dan in ons gemeenskap, gerad te wees vir groei, maar vandag wil ek met jou praat op gerad te wees om te gaan. Nou ek wil vir jou sê, ek en jy is deel van 'n gemeenskap van die laaste 2000 jaar en ek gaan ons nog van ganners, ek weet nie of dit is 'n woord is nie, van mense wat gaan, gesê het oor, hier is ek Here, stuur my, hier is ek Here, gebruik my, die wonder van wat U kom doen het in my lewe, dink aan, 'n paar jaar terug of weke terug of maande terug vir baie van ons, was ons verlore en weg van God af en uit sy grootheid, sy goedheid, sy genade, het hy uit die hemel uit my gesien en my smart en my uit die modder uitgepluk, het my skoon gewas, vergewe, 'n nuwe kleed aangetrek, my gees kom vernuwe.
en hy het my sy kind gemaakt. Wat een voorreg, ek is so opgewonden dat ek van al die dinge wat ek al beleef het, my trouwdag, my kinderse geboorte, van al die dinge, is die ding wat vir my uitstaan, is die dag toe die Here my gesien het, die dag toe die Here my naam roep, en ek syne geword het. Weet jy wat, in die laatste 2000 jaar is mense, manne en vrouwe en kinders en gemeenskap, ek en jy is deel daarvan, wil gaan in die wereld gaan vertel, oor die grootheid van die Here. Hulle wil die wereld gaan vertel oor die goedheid van die Here, wie God is, wat hy gedoen het, en wat hy vir ons beteken het. En as ek vir jou van vandag kom sê, dat om gerad te wees, om te gaan, is deel van die gelovige se mandaat. Dis deel van ons DNA, ons is ganners, ons is doeners, ons is nie net praters, ons is nie net predikers, ons leef dit, ons wys dit vir die wereld daar buiten. Maar ek besef nou meer as ooit, is die om kerk te wees, om gelovige te wees, is onder druk. Ek weet nie of jy het besef nie, dat ons wette wat heiliglik geskryf word in Suid-Afrika, wat hulle wil deurvoer by die parlement, om my en jou geloofsfondatie onwettig te maak. Dit waar ek en jy glo dat Jesus die enigste een is, wil hulle onwettig maak. Dit gebeur nie net hier en is besig om in Nieu-Seeland te gebeur, en in Kanada, praat met jou vrienden en familie, jy sal sien, dieselfde goed gebeur daar. Predikers in Engeland, waar vryheid van sprake groening is, predikers word nou van die strate afverwyder en gearresteer, en dit is nou al voor die grendeltyd, en ook in die grendeltyd. Dit gaan vir my en jou, gaan ek en jy moet kom besluit, Here, ek's in, of Here, ek's uit, want dit gaan ook gebeur, dat in my en jou leeftyd nog, gaan het ook onwettig word, om een volgeling van Jesus te wees. Het gaan ook onwettig word, om as een gemeenskap van gelowiges by mekaar kom. Ons sien hierdie goeders, hierdie profesie ook in die Bybel, ons sien hierdie goed in Matteus en ook in Openbaring, sien ons hierdie beelde wat vir ons geskets word, wat van voor ons leg. Ek en jy kan het ook sien gebeur nog in ons leeftyd. Wat gaan ons dan doen? Gaan ek dan nog steeds een ganner wees? Gaan ek nog steeds een doener wees? En sê, Here, ek kies u bo dit alles. Ek is een gelowige, voor my kultuur, voor my taal, voor my geslag, voor enige van hierdie dinge, is ek een gelovige en ek kies u bo dit alles. En as dit moet beteken dat ek in die tronk gaan sit, as dit moet beteken dat dit aan my gaan kom raak, weet jy wat, ek en jy is deel van een goddelike geslag die laatste 2000 jaar, wat daai pad ook gestap het, wat daai pad ook gekies het, wat ook daai realiteit gesê het, ek kies God bo alles, ek volg Jesus Christus, ek is verseël deur die Heilige Gees, ek kies hom bo alles. Maar ek wil ook vir jou sê, prakties van ons kant af, van die AGS, van ons groep van gemeentes, die 1000+ gemeentes in Suid-Afrika, staan ons hierdie wetsverandering teë. So ek wil vir jou sê, as jy op plekke kan kom, waar daar petities wat jy dit kan teken ter ondersteuning, doen dit. Ons wil ons stem dik maak, ook hier op aarde in hierdie aardse koninkryk. Sê, ons gaan die Here dien. Ons gaan God dien. Of jy dit wettig maak of onwettig maak, ons gaan die Here dien. Ons is mense wat hom volg. En moet nie dink dat dier een wet te skryf in Suid-Afrika of Nieu-Zeeland of in Engeland of in Kanada of waar ook al, gaan jy ons keer om die Here te dien nie. En ek het vir hulle een verrassing. As dit ooit sou gebeur, al die plekke waar geloof onderdruk was en onderdruk is, ontplof dit. In die dae in Indië, in Rusland, in die Midde-Ooste, daar is massas bekerings op hierdie stadium. In China, al die plekke, gaan maar kyk, dis die plekke waar die kerk besig is om te ontplof. Dis die plekke waar die kerk groot momentum het. Dis die plekke waar het onwettig is. Plekke waar ons eintlik nie die Here mag dien nie. So ek wil vir jou sê, ek en jy gaan 'n opgewonde tyd binne, of hierdie wet gaan deurgaan of nie. Ek wil vir jou sê, ek en jy kies die Here. Ons gaan hom volg, want ons is ganners, ons is doeners, ons is predikers van die grootheid van God. Want die Here het aan my en jou kom raak, en ek en jy moet dit met die wêreld deel. Maar in hierdie realiteit van om gerad wees om te gaan, moet ek en jy besef dat daar is implikasies vir dit. Is jy bereid om te gaan? Ons as kerk spandeer oor 'n miljoen rand elke jaar aan sendelinge oor die wêreld, reg oor die wêreld, in hierdie plekke waar die kerk besig om te ontplof, en ook hier in ons eie gemeenskap, hier in Witbank, in Suid-Afrika, spandeer ons oor 'n miljoen rand 'n jaar aan mense om te gaan. Maar weet jy wat? Hulle is nie die enigste mense wat geroep is om te gaan nie. Hulle is nie die enigste mense wat geroep is om te doen nie, om te praat, om die wêreld te verander nie. Elkeen van ons, toe ons ja sê vir die Here, toe sê ek, hier is ek, Here, stuur my, gebruik my, hy wil. Dit beteken nie, jy moet alles oppak en in 'n ander land gaan bly nie. Dit beteken nie noodwendig, jy moet alles oppak en in 'n ander dorp gaan bly nie. As die Here jou roep vir dit, wees gehoorsaam en doen dit. Maar ek en jy, die Here het ons gesit op 'n plek, in 'n gemeenskap, met mense om ons, by 'n werk, by 'n plek, in 'n dorp, waar ek en jy kan gaan
en God kan eer vir wie hy is. En ook die story wat hy oor ons leven skryf, sy goedheid wat hy met ons kom gee, sy genade wat hy oor ons uitstort, kan ek en jy met ander mense gaan deel. Maar ons het so paar dinge nodig, en ek wil vir jou twee goed gee vandag. So paar dinge, as jy een ganner wil wees, die paar dinge nodig. Nommer 1, jy die ingeplante woord van God nodig. Hoekom sê ek dit? Jy kan net iets doen, as jy dit weet. Hoor, daar is nie een ander manier om dit nie. Baie van julle, dit is nou vir jou tweede natuur, maar jy het op stadium nie geweet hoe om fiets te ry. Jy het nie geweet hoe om kaart te ry. Jy het dit nie geweet nie. Jy moes dit leer. Ek onthou hoe gesikkel het was, daai eerste ruk. Kyk, hierdie koppelaar, die klats en die petrol, hy werk nie baie lekker nie. En dan ruk die kar, en ons my pa, my ma, ons kar. Jy het nie geweet nie, jy moes leer. Jy kan net iets doen as jy weet. En daarvoor het ek en jy 'n riglyn nodig, daarvoor het ek en jy 'n kaart nodig, daarvoor het ek en jy die Engels sê, 'n guide nodig, en die Here het vir ons gegee. Ek gaan nou vir jou wys, hier is een van die klein bybeltjies wat hier op my lesenaar, en nou ek het baie, ek het Afrikaans, ek het Engels, ek het verskillende vertalings, ek het studiebybels, ek het Grieks, Hebreeus, ek het 'n klomp dinge wat ek hier by my gebruik, vir die woord, maar ek en jy het die ingeplante woord nodig, so dat ons kan ganners wees, so dat ons kan doeners wees, want die gelowige is altyd 'n ganner. Hulle het begin in die lokale plek, in Jerusalem. Dit beteken nie, jy hoef te gaan naar die uithoeke van die wereld. Jerusalem, Judea, Samaria, toe die uithoeke van die wereld, Matteus 28, groot opdrag. So jy gaan daar wil wees, maar ek en jy die woord nodig. Want is ons riglyn, is ons pad. Dit wys ons, want ons moet gaan. Psalm 119 vers 105, is die langste psalm in die Bybel. Is die langste psalm ook in die boek van psalms. Psalm 119 vers 105 sê, is een van die mooiste dele in die Bybel, die woord is een lamp van my voet en een licht van my pad, is die woord. Dis hoe nou die oude daar beweeg het, lampe gaat, ons sien waar hulle gegaan het. Nou ek en jy loop nie meer so nie, meeste van ons loop nie meer waar toe ons gaan nie. Ons rij met ons kar, ons rij met die fiets, rij een bus, rij met die taxi, vlieg, vat die trein. Meeste mense wat vandag lang afstaan en stap, doen het 10-10 vir fondsinsameling, as hulle van hier afstap Kaap toe of iets, dan stap hulle vir een of ander ding. Maar realiteit vir my en jou, ons het een ander manier van beweeg nou. Maar ek en jy het nog steeds 'n riglyn nodig, ek en jy het nog steeds 'n kaart nodig, ek en jy het nog steeds iets nodig wat ons gaan help. En hierdie is dit. Nou ek wys hierdie kleintjie vir jou, want hy gaan by die skerm inpas, my ander groot Bybels is te groot, dan gaan alles verdwyn. En die woord gee vir ons alles wat ons nodig het. Alles. Ek praat in die week met 'n vriend van my, en hy vertel vir my 'n storie van sy seun, is in Amerika die laaste paar jaar, hy boer daar. Maar sy seun toe hy jonk was, hy is op 'n lang pad en wandeling saam met die Here in sy ontdekkingsreis met God. En hy het regtig in die laaste paar jaar 'n transformasie in sy gees beleef, hoe die Here sy naam geroep het en hoe hy ja gesê het vir God. En hy praat met sy pa oor die belangrikheid van die woord vir hom, hoe belangrik die woord vir hom geword het, hoe belangrik die woord vir hom is in sy wandeling saam met die Here. En ek wil vandag vir jou sê, ons kan net vorentoe gaan as kerk, as individue, as gesinne, met die ingeplante woord in my hart. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Ons het hom nodig as 'n padkaart vir wat voor ons lê. Ek en jy weet nie wat voor ons lê nie. Ons het 'n paar profetiese beelde, ja, wat ons kry in Openbaring en wat Jesus vir ons kom sê. Maar vir my en jou as individu, ek weet nie wat gaan môre gebeur, uur tot uur nie. Ek weet nie wat gaan volgende Sondag gebeur as die president weet. Ek weet nie hierdie goed nie. Daarvoor het ek in hierdie ingeplante woord nodig, sodat ek kan vorentoe gaan in die roeping en die plan wat God vir jou lewe en my lewe het. Ek het die ingeplante woord van God nodig. Maar die woord is iets wat deesdae in die globale kerk, moderne kerk, baie afgeskeep word. Baie. Nou ek dink, vir al ons mans, ons doen hierdie nogals baie. As ons nou iets koop en ons moet dit aan mekaar sit, wat sê, nou, ons sal het self uitvier, ons sal het reg kry, ons sal het doen, ons sal het vinnig aan mekaar sit, makkelijk. En dan staan die ding skeef, hy pas nie lekker, hy wil nie werk, en wat doen ons dan? Dan gaan ons dan die manual toe, dan gaan ons nou na die, hoe moet ek het doen? Dan gaan kyk ons. En so baie keer doen ons het met die woord ook. Ons gaan praat met 'n klomp dinge, ons konsulteer 'n klomp goeders, ons gaan kyk 'n klomp videoekies, op van die sosiale media goeders, wat vir ons nou geef, how to hierdie raad. En dan konsulteer ons eindelijk laaste, die belangrikste ding is die woord van God. Kijk, ek sê vir jou, ek het klomp vriende, twee mentors, ek het mense onder wie se covering ek staan, se bedekking, mense wat vir my raad gee, mense wat inspraak het in my lewe, en ek wil allemaal aanmoedig om hierdie type mense om jou lewe te kry, om hulle daar te heer, is verskrikkelijk belangrik. Maar hulle kan nooit die woord van God vervang.
ons sien en praat en soek wysheid ook net in dele, maak nie saak wie ons is nie. Maar die wysheid en die leiding van die woord in my en jou hart is essensieel, vooral in hierdie tyd waarin ek en jy nou leef. As ek wil vorentoe gaan in God se plan vir my, wil ek vir jou sê, jy hierdie woord nodig ingeplant in jou gees, sodat jy dit kan wees en sodat jy dit kan doen. Want sy woord is die lamp in hierdie donker wêreld, is 'n lig in hierdie pad wanneer ek en jy verdwaal is. Maar vandag gebruik ons meer moderne dinge wanneer ons rondbeweeg. Ons gebruik GPS. Global Positioning System, dink ek is waarvoor dit staan. Meeste mense, baie mense nog daai ou enetjie wat so apart is in die kar. Meeste van ons gebruik seker maar ons fone vandag met die GPS wat daarop is. Maar wanneer jy hom aansit, die location dan wys dit jou kolletjie nou. Dis jy. Hy is rooi of groen of blou, wat se kleure ook al is. En dan sit jy waar jy wil gaan en dan vat jy. Nou as jy dit afsit, as jy dit nie het nie, wil ek vir jou sê, jy weet nie, as jy nie weet waartoe jy gaan nie, gaan jy daar kom nie. Nou dis ook wat die woord Torah beteken. Die woord Torah beteken nie net wet nie, beteken ook riglyne, beteken guidance. Dis iets wat my en die woord in die algemeen, dis iets wat vir my en jou rigting gee. As ek wil gaan na dit waar Vader wil hê ek moet gaan, dat ek in hierdie ingeplante woord nodig. En ek wil vir jou aanmoedig, kry die woord in jou gees weer. Laat daai saad gesaai word op die grond van jou hart. Ontvang dit sodat dit vir jou kan lewe bring. Ontvang dit sodat dit jou voetstappe kan rig. Ontvang dit sodat jy kan vorentoe gaan in die plan, want die gelowige is altyd 'n ganger. Hy gaan vorentoe in die roeping en die plan wat God vir hom wil hê. Die ingeplante woord. En as ons die GPS afsit, soos dit nie het nie. Jy weet nie waartoe jy gaan, jy ken nie die pad nie, wil ek vir jou sê, gaan het moeilik wees om daarby uit te kom. Dis 'n oulike ding, as jy dink aan die woord Bible, klomp mense, en ek het al in die week het weer gehoor, Bible, die woord Bible, ek gaan die Engels gebruik, is basic instructions before leaving earth. Dis my so mooi, so prakties. Basic instructions before leaving earth. Ek en jy het hierdie instruksie nodig, ons het hierdie kaart nodig, ons het hierdie riglyn nodig. Help my, ek wil gaan, ek wil vorentoe gaan. Maar u woord gee vir my daai wysheid. U woord gee vir my daai riglyn wanneer ek moet vorentoe gaan aan die plan van die Here. So dis die eerste ding wat ek en jy nodig het. As jy wil sê Here, ek gaan vorentoe. Ek gaan u dien, ek gaan u volg. Want dit kan 'n tyd kom dat alle Bybels nie meer gelees mag word nie. Dit nie eens meer op die internet digitaal beskikbaar kan wees nie. Dan het jy die ingeplante woord nodig. Sê dis in my gees, is in my hart, is vasgemaak wie hy is. Dis my lamp, is my lig. Dis my riglyn, is my instruksie. Ek volg dit, sodat ek kan gaan. Tweede ding wat ek vir jou wil sê, is dat wanneer jy die woord in jou het, dan kan jy dit begin verkondig, dan kan jy begin gaan. Ons sien dat die laaste 2000 jaar, in die eerste eeuwse kerk en oral daarna, is al nie goed dat in die Bybel is nie, maar daar is baie stuk geskiedenis van mense wat sê, ek gaan gaan, waar ook al Here my gesit het, in my lokale gemeenskap, in my omgewing, in die wêreld, waar ook al Here my stuur, gaan ek gaan, en ek gaan sy woord vat, hierdie instruksie, hierdie ding wat ek in my gees het nou, ek gaan dit saam met my vat. En ek gaan dit verkondig. 2 Timoteus 4 vers 2 sê die volgende, Paulus wat skryf, hy sê, verkondig die woord, hou aan tydig en ontydig, hy sê, in seisoen en uit seisoen, weerlê die een vertaling sê, oortuig, weerlê of oortuig, bestraf, vermaan, in alle lankmoedigheid en lering. Hy sê, ek en jy, as ons 'n ganger is, ganners verkondig die woord. Hulle praat oor die grootheid van God. Ons gebruik nie die woord as 'n AK-47 en die skrifte as patrone om mense seer te maak en hulle te skiet. Ja, nou gaan ek vir jou wys, dis wat die Bybel sê, ta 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 ta. En nou gaan ek pyn in jou lewe bring. Nee, hierdie gee hoop, hierdie gee lewe, hierdie breek die genade van God oop vir my en jou. Sê, dat ek en jy selfs as heidene ingenooi is nou dat mense kan kom. Dis sekerlik goeie nuus vir die verlorenes, die siekes, die wat in pyn is, die wat verwerp is, die wat arm is van gees. Daar's goeie nuus vir ons en ek en jy is deel van daai ganners wat dit vir hulle moet vat, wat ek vir hulle moet gee, die grootheid van God vir hulle moet bring. Ja, dan moet baie keer oortuig wees. Oortuig word. Ja, dan moet baie keer bestraf word. As dinge gebeur buite die wil van God, moet daar baie keer bestraf word. En wanneer ons so met mense omgaan, moet ons baie keer sê, maar dit is nie wat die woord sê nie. Jy aanvaar dit dalk nie, maar dis waar volgens ek leef. Vermaan, dit moet dissiplineer. Maar ek en jy moet in seisoen tydig en ontydig reg wees om die woord te verkondig. Dink gou vir 'n oomblik. As ek as pastor, as iemand met my kom praat, as jy hoor, so ek deel met mense uit die woord en ek sê vir hulle nee, nou wag tot Sondag, is nou eers Dinsdag. Kom ons, ek sê reg. Mense gaan ongelukkig wees. Maar dis vir ons almal so. Ek en jy moet tydig en ontydig reg wees.
reg wees. Ek wil die woord van God verkondig. Ek wil 'n ganner wees. Ek wil mense oortuig. Ek wil oortuig. Ek wil hulle wys deur my lewe en hoe ek die woord volg. Ek wil oortuig dat God is. Ja, en as ons moet en ons moet ongoddelike dinge bestraf, ja, maar ons doen dit uit die woord uit, net my opinie uit nie, net my emosies uit nie, want baie keer raak ons my emosioneel oor 'n klomp dinge. Dit laat my nie lekker voel nie, dan is ek kwaad. Nee, nee, nee. Die bestraf uit die basis van die woord. Vermaan en diep en dissiplineer in alle lankmoedigheid deur genade. Want dit is ons is lankmoedig met mense en met leer. Ek en jy is geroep om ganners te wees. Ons het eers die ingeplante woord nodig in ons eie lewe. Want is ons riglyn, is ons kaart, is ons GPS. Dis die een wat ons leiding gee sodat ons kan gaan waar God wil hê ons moet wees. Hoe God wil hê ons lewens moet lei. Maar dan nommer 2, wanneer die woord in my gees is, dan kan ek dit begin verkondig. Dan kan ek dit wat ek het begin uitleef. Die disippels het ook gesê, silwer en goud het ek, maar wat ek het kan ek gee. Dan kan jy begin gee wat jy het, die vrug van die woord in jou eie lewe, dan begin ek dit verkondig. Tydig en ontydig, wanneer ek reg is en nie reg is nie. Wanneer ek by die werk is, wanneer ek by die kerk is. Wanneer ek besig is en wanneer ek op vakansie is, ek is reg tydig en ontydig om te oortuig, te vermaan. Selfs om te bestraf as dit moet. Maar met lankmoedigheid en lering is ek reg om 'n ganner te wees. Mag dit jou deel wees vandag. Mag jy dit weer opnuut vandag besluit. Here, ek se ganner. Ek is nie net gerad in my gees daai eerste week. Ek het my kruis opgeneem en U gevolg nie. Ek is ook gerad in my gesin. Ons gaan die Here dien. Ons is in ons gemeenskap reg. Ons gaan die wapenrusting opneem en ons gaan U dien. Ek is ook gerad vir groei. Ek gaan wees wie U wil hê ek moet wees. Ek gaan U aanbid en volg in alles, in die maklike en die moeilike tye. Ek is gerad om te groei. En alles wat my pad langs kom, gaan ek toelaat dat U groei in my, maar ek gaan ook gaan. Ek gaan U woord vat en in my gees insaai. Sodat ek kan gaan en wees wie U wil hê ek moet wees. Mag dit jou deel wees. Mag elke rad van jou mens wees by mekaar kom en reg wees vir hierdie roeping ook oor jou lewe en my lewe en ook ons lewe as kerk. Mag God vir jou genade gee en by jou wees. Mag sy vrede jou deel wees, mag sy gesig oor jou skyn, mag sy gesig na jou toe draai vir jou vrede gee. Ek bid dit vir jou en jou gesin in hierdie week in Jesus naam. Amen. Vrede. You change.
You stand alone in splendor. You reign in majesty. Your hands formed all creation. Your hands are holding me. You are my hope forever. You are my sovereign king. You are my friend and savior. Yes, you hold it.